Christus stryd om nutrition, die superhero van gesond leef en maar word. Die bekende sangeres Renelle Dey is tans besig met 'n splinternuwe album en sy is besig om die land plat te toer en sy het saam met Christus stryd om van Christus stryd om nutrition by ons kom kuier om te vertel hoe CSN haar lewe verander het. Baie welkom by die Groot en Pyn. Môre, Rian. Christus, dit lyk my jy is besig om die hele land se lips, se shapes te verander en in shape te kry. Hoekom? Man, wie, dit is nog net lekker voor ons daarmee begin, wil ek hom net sê, nou, saam met 'n nuwe CD. Ja. Is daar 'n nuwe lyfie. Ja. En dit is daarom al goed, ja. Ek dink ook so, hy. Kom, ek sê vir jou, as jou missie is om die wêreld te bereik en die wêreld te heel, dan is daar net een manier. Hmm. En dit is, jy moet na mense toe gaan, of jy moet die mense gebruik wat die massas na opsien. Hmm. So, dit sal lekker wees om die ministers te hê. Ja. Maar ek dink nie hulle gaan hierdie ding kan doen nie. Ja, ek dink jy is reg om gewig te verloor. Hierdie mense wil dit doen. En daarom dink ek is dit hulle. Renelle, ek wil weet hoeveel kilogram het jy in die eerste 10 dae verloor? Rian, weet jy wat, ek was regtig geskok geweest toe ek op die skaal klim. Ek het in my eerste 10 dae het ek 6 kilogram verloor. So dis werklik amazing. En weet jy wat, ek voel soveel beter vandat ek hierdie produk gebruik het. Ek voel gesonder. Ek voel fikser. Ek het nou begin oefen weer. So alles het regtig vir my verander. My leefstyl is beter. Ek kyk na wat ek eet. Drink baie water, wat ek amper nooit gedoen het nie. Ek kry nou regtig my 2 liters water in 'n dag, as dit nie meer is nie. So. Maar kyk, kunstenaars is mos heeldag op die pad. So hoe bly jy op die CSN program en hou jy daarby? Weet jy wat, omdat ek so lief is vir vrugte en vir groente, is dit vir my maklik om my goedjies vooraf voor te berei en my kosblikkies te pak en ek gaan op my toer en ek gaan doen my dinge wat ek moet doen. En as daar by plekke is wat ek nie die kos kan voorberei nie, daar's altyd winkels. Die CSN Wondershop is nou in 'n pilformaat en dit maak ook seker makliker om by CSN program aan te bly. Verseker, is vir my baie makliker. Kyk, Rian, die groot ding is net die mense het geklaas maak. Goeie medisyne, uitstekende medisyne is sleg. Ons ken dit maar uit ons ou dae met die kasterolie. Yeah. Maar wat ek vir jou wil sê is, ons moes dit wegvat. Ek het alles gedoen om dit weg te kry. So die vinnigste manier is om dit in 'n pilformaat natuurlik vir die mense daar te stel. So niemand kan kla oor smaak en meen. Verseker. Dis verby. Renelle, sal jy die CSN produk aan ander kunstenaars en ook ons kykers voorstel? Beslis, want veral met kunstenaars wat so baie op die pad is, ons eet altyd die verkeerde kosse. En ek weet die kunstenaars se eerste probleem altyd is oor hoe jy lyk, is jou voorkoms. En first impressions always count. So definitief vir enige kunstenaar daar buite, dis die beste produk wat jy kan gebruik. En vir die kykers definitief. Renelle, hoe het jy die CSN program gebruik? Wel, Rian, jy kry jou supplemente of tablette. Nou, ek het 3 tabs gekry, dis die Soup Mix, die Aloe Mag en die Green Powder. En dis 'n 10 dae proses jou eerste ruk wat jy doen en dit is nou net fase 1. So dan detox jy, want alles wat jy tog inkry, moet ewentueel uit. So dit is 'n goeie detox met baie vrugte en groente wat jy eet en natuurlik piesangs ook wat my gunsteling is. So dis regtig, dis 'n ongelooflike 10 dae en die verskil wat jy sien in daai eerste 10 dae. Wel, ek het 6 kg verloor. So wie weet wat almal kan bereik. Maar jy kry dan vleis ook in. Ja, jy doen. Jy kry dan vleis ook in. So as jy soos Renelle Dey ook gewig wil verloor, gaan besoek nou CSN se webtuiste by csn.co.za en ruk jou lyf reg. Christus stryd om nutrition, die superhero van gesond leef en maar word.